Goedemorgen, geliefdes. Ja, lekker warm groet vanmorgen hier van Leidenburg. Mijn hart is warm, maar mijn lijf is ijskoud. Prijs die Heere, dit is koud. Maar zoals ik zei, ons hart brand voor die Heere. En dit is voor ons lekker om die Heere te dien. Kijk, vanmorgen mis ik die instrumenten, en ik mis die muzikanten, en ik mis die gemeente, dat ons vanmorgen so bietjie lekker kon rejoice, en die naam van Here saam groot gemaakt het. Nou, as het so koud is, en jy is alleen in die groot gebouw, dan voel het nog kouder. En, ja, maar ek weet dat ons harte is bij mekaar, en dis gaan nie lang wees nie, dan geloof ek dat die Heere ons weer geleentheid sal gee om saam sy naam te kan loof en prijs. En as ons nie die geleentheid hier kry nie, dan gaan ons baie definitief, verseker, mekaar daarbo ontmoet en daar sal ons dan die naam van die Heere saam groot maak. Nou ek is vanmorgen opgewonde om met u een woord te deel, wat ek glo die Heere op my hart geleid het, en ek wil vanmorgen met u kom praat, anders as ander kere waarin ek net preek, en wil ek vanmorgen bietjie die woord kom oopbreek, en die opskrif van dit waarmee ek met u wil deel is sikkel jy met jou geestelike oorwinning? En die Romeine sê daar so dat die dinge wat ek wil doen, die doen ek nie, en die goed wat ek nie wil doen nie, die doen ek, en dan sit hierdie strijd tussen my geestmens en my vleesmens, die goed wat ek probeer los, sikkel ek om te los, en die dinge wat ek graag vir die Here wil doen, weet, sikkel ek om te doen, en daar is hier die hele ding in my lewe waar ek sikkel om geestelik te groei, ek sikkel om tot oorwinning te kom, die wil is daar, die woord sê, die geest is wel gewillig, maar die vlees wil nie, en daaroor wil ek vanmorgen met u praat, ook uit persoonlijke ondervinding en dit wat die Heere in my eie leven oopgemaak het en myself mee gehelp het om oorwinning te kry oor goed wat in my pad gestaan het, of ek het gevoel, dit staan in my pad om nader aan die Heere te kom, om geestelik te kan groei. En ek wil vanmorgen met u hier die woord oopbreek, en ek wil vanmorgen werkelijk waar die Heere vertrou, dat dit iets in jou geestmens gaan losmaak vanmorgen, sodat jy in 'n nuwe dimensie saam met die Heere sal begin wandel, in geestelike oorwinning, en jy plekke gaan betree wat jy nie voorheen betree het nie. So kom ons gaan naar die troon van die Heere nader, en ek wil vra dat jy vanmorgen jou hart sal oopmaak vir die Heere, vir daar waar jy is vir die Heere sal vra, Heere, maak my geestelike ore oop, sodat ek sal hoor wat die Gees van die Heere vir myself sê. Heere, maak my hart oop om ontvanklik te wees vir hierdie woord vanmorgen, en dat hierdie woord nie net gehoor sal word nie, maar sal begin vrug dra, sal lewendig gemaak word, deur die Gees van die Heere in my lewe. Hemelse Vader, ek bid vanmorgen dat dit nie my wil sal wees nie, maar dat U wil sal wees. Heere, nie my opinie rondom die woord nie, maar Heilige Gees, dat U vanmorgen die 100% waarheid van hierdie woord sal kom oopbreek vir ons elkeen, en dat dit nie net gehoor sal word nie, maar dat deur U, Heilige Gees van God, lewendig gemaak sal word in ons eie lewe, sodat dit 'n verandering sal laat plaasvind in hoe ons praat, oor hoe ons dink, hoe ons optree, laat daar geestelike oorwinning sal plaasvind in ons lewe, Heere, waar die woord sê dat die tyd al so is, dat baie van ons al geestelik volwassen moes wees, sikkel ons nog met melkkoos, en daarom bid ek vanmorgen dat daar 'n ingryping in mense se lewens sal kom, om oorwinning te kry oor dinge waarin die vyand hulle terughou, en dat ons oorwinning sal kry oor die werke van die vlees vanmorgen, en geestelike vooruitgang kan hê in ons lewe. Daarom bid ons vir Here, kom wees welkom vanmorgen, soete Heilige Gees, U is so welkom, liewe Jesus, U is welkom, Hemelse Vader, U is welkom, Here, kom breek U hart vir ons oop, en kom maak dit vir ons duidelik vanmorgen, is my gebed in Jesus naam, en ek sê dankie daarvoor, amen. Loof die Here,
So ek gesê, ek wil vanmorgen met jou praat oor die woord van die Here, en om dit duidelik oop te maak, wil ek begin daarby dat ons moet verstaan dat ek as mens, jy as mens, bestaan uit drie basisse groot dele, en dit is dat ons is gees, siel en lichaam. En hierdie drie kan nie losgemaak word van mekaar nie. Dit wat in die een gebeur, vloei deur na die ander en toe. Woord van Here sê, vrolike hart bevorder genesing, verslaag gees, droog die benere uit. So dit wat in die een deel hoofsaaklik gebeur, as die fokus in my geesmens is, of my waar hy sê, die verslaag gees, droog die benere uit, so is, as die een wat in beheer is op daai stadium, beïnvloed die ander twee dele. As my geesmens in beheer is, of dit wat in my geesmens aan die gang is, in beheer is, of as dit die een is waarop die focus is op my leven, dan vloei dit van hom af deur na die ander twee dele van my menswees toe, my siel en my lichaam. En as my lichaam nie lekker is nie, dan sukkel my geesmens, en ons moet dit verstaan, dat hierdie drie, al is ek 'n gees, jy moet dit vanmorgen verstaan, jy is 'n gees, jy woon in 'n lichaam, en jy het 'n siel, maar ons is gees, siel en lichaam, en ons, daai drie kan nie losgemaak word van mekaar af nie, en totdat die Here ons gaan kom haal, natuurlik. Maar terwyl ons in hierdie aardse tentwoning is, moet ek besef dat ek is 'n geesmens. Wie ek is, is ek is 'n geesmens. Ek woon in 'n lichaam en ek het 'n siel. So my siel is waar my emosies is, wat deel is van my bloed. Daarom sê ons ook baie keer, weet, as jy kwaad is, dan sê my bloed kook. As jy woedend raak, dan kook jou bloed. En toe Kain vir Abel doodgeslaan het, toe het sy bloed uitgeroep na die Here toe. En so my emosies is in my siel. En persoonlik het ek ondervind dat my emosies vloei na die een wat in beheer is. So as ek geestelik goed is en sterk is, en dit gaan met my geestelik goed, dan is my emosies geneig om saam met daai gedeelte van my mens wees saam te stem. As my lichaam nie lekker is nie, en ek is siek en ek voel nie lekker nie, dan vloei die emosies. So die emosies kies die kant van die een wat in beheer is op die stadium in my lewe. Maar nou wil ek met u saamlees uit die woord van Here, want dit gaan vanmôre werklik waar oor hoe die vyand reg kry om ons te manipuleer, om nie dinge van die Here te doen nie, en hoe die gees van die Here ons help om in die wil van die Here te doen, en hoe my gees, siel en lichaam 'n rol speel in dit wat die Here vir my wil doen, of dit wat die vyand in my lewe wil doen. Daarom sê Romeine 13 vanaf vers 13 en 14 vir my. Hy sê, laat ons, Romeine 13 vers 13 en 14, hy sê, laat ons welgevoeglik wandel, soos in die dag, nie in brasserij en in dronkenskap, nie in ontug en ongebondenheid nie, nie in twis en nydigheid nie, maar beklee julle met Jesus Christus, en maak geen voorsorg vir die vlees om sy begeerlikhede te bevredig nie. Dan gaan ons daar na Romeine hoofstuk 8 toe, vanaf vers 5 tot en met vers 15, en ek wil hierdie hele gedeelte lees, en jy kan op jou eie ook na hierdie gedeelte gaan kyk, is Romeine 8. As jy wil lees, kan jy op jou eie lees van Romeine hoofstuk 7 af, en Romeine 8 vanaf vers 5 sê, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge, want wat die vlees bedink is dood, maar wat die gees bedink is lewe en vrede. Omdat wat die vlees bedink vyandskap teen God is, want dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie, want dit kan ook nie. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Julle is egter nie in die vlees nie, maar in die gees,
hoofletter geest, as namelijk die geest van God in julle woon. Maar als iemand die geest van God Christus niet heeft, nie, die behoort niet aan hom nie. Maar als Christus in julle is, dan is die lichaam dood vanweer die zonde, maar die geest, klein lettertjie, is leven vanweer die gerechtigheid. En als die geest van hom wat Jezus uit die dode uit opgewek het in julle woon, dan zal hij wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike lichame levendig maak door die geest wat in julle woon. Daarom dan, broeders, is ons nie skuldenaars na die vlees om na die vlees te leven nie. Want as julle na die vlees leven, sal julle sterven. Maar als julle deur die geest die werken van die lichaam doodmaak, sal julle leven. Hier is een baie belangrike skrif, hierdie gedeelte. Hy sê, ons is nie skuldenaars om na die vlees te leven nie, want as julle na die vlees leven, so vers 13 is baie belangrijk, sal julle sterven. Maar als julle deur die geest, hoofletter, die werken van die lichaam doodmaak, sal julle leven, want allemaal wat deur die geest van God gelei word, die is kinders van God. Want julle het nie ontvang een geest van slavernij om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die geest van aanneming tot kinders, deur wie ons roep Abba Vader. Dan wil ek daarna Galasiërs hoofstuk 5 toe gaan, vanaf vers 16 tot en met vers 25. Galasiërs 5 vanaf vers 16 tot en met vers 25. Ek het nou ongelukkig nie al die liewe tegnologie waar ek die skriffies op my telefoon kan opzet op die video nie, maar as enige een van u die skriffies soek na hierdie boodskap om daarna te kan gaan kyk, kan jy my 'n WhatsApp stuur, dan stuur ek vir jou die skriffies. Galasiërs 5 vanaf vers 16. Sê, van die werke van die vlees en die vrug van die gees. Hy sê, maar as, wat sê, ek wandel deur die gees, hoofletter, dan sal julle nooit die begeerlikhede van die vlees volbring nie. Want die vlees begeer teen die gees en die gees teen die vlees. En hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. Maar as julle deur die gees gelei word, dan is julle nie onder die wet nie. En die werke van die vlees is geopenbaar, namelijk overspel, hoererij, onreinheid, ongebondenheid, afgoderheid, toverij, vijandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naijver, tweedrag, partijskap, afguns, moord, dronkenskap, brasserij en dergelijke dingen waarvan julle, ek julle al vooraf gesê het, soos ek al vroeger gesê het, dat die wat zulke dingen doen, die koninkrijk van God nie sal beerwe nie. Maar die vrug van die geest, hoofletter, is liefde, blijdskap, vrede, langmoedigheid, vriendelijkheid, goedheid, getrouwheid, zachtmoedigheid, zelfbeheersing. Teen zulke dingen is die wet nie. Maar wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. As ons deur die gees lewe, laat ons ook deur die gees wandel. Nou ek wil nie vanmôre met jou kom praat oor sonde en nie sonde nie en oor al hierdie goed. Ek wil vanmôre dit duidelik maak dat ons het twee groot faktore in ons eie lewe wat 'n rol speel tot of geestelike oorwinning of vleeslike oorwinning. En dit is die gees en die lichaam, die vlees, waarin die siel, soos ek sê, na die kant toe vloei van die een wat in beheer is. So dit is vir my baie duidelik in deur hierdie skrifte dat my vleesmens een groot rol in my leven speel en my geestmens een groot rol in my leven speel en hierdie twee dinge staan teen mekaar en dit wat ek in die geest wil doen, se wil die vlees nie doen. En net om een eenvoudige voorbeeld te kan stel van wat ek daar, hoe ek daar
wat die woord daarvan sê, is dat bijvoorbeeld jij kan heel dag gaan tot 4 uur, 5 uur vanavond, en dan die 5 uur dan omdou jy, yes, ek het nog niks geëet nie. Ek kom nou eerst achter, ek is honger. Maar besluit net vandag dat jij vir die Here wil vas. Besluit net, jy gaan vandag so bykie vas en afsonder vir die Here. Hier teen 8 uur, 9 uur is jij so honger, dat jy alles onder die son wil eet, alles wat voorkom wil jy opeet. Jy is nog meer honger as wat jy nog ooit voorheen in jou leven was. Dit voel amper of jy al klaar gevas het vir 'n week lang. Jy is dood van die honger. Hoekom gebeur dit met een mens? Want hier die vleesmens rebelleer teen die dinge van die geest. As jy nie bezig is met dinge van die geest nie, kan jy vir urenlang gaan sonder kos. Sodra dat jy bezig raak en jouself afsonder vir dinge van die Here, dan wil die vleesmens hom nie onderwerp aan die dinge van die Here nie, en dan vertel hy vir jou ewe skielik, hy is honger, ek kan nie sonder kos nie, ek moet nou kos in die hande kry, ek is lus vir dit. Nog een voorbeeld is, jy kan in die aand sit tot 10 uur, 11 uur, 12 uur in Facebook of TV kyk, en jy is moeg en jy kan daar sit, maar besluit net om vir 10 minute in gebed te gaan. Dan daai oomblik wat jy begin bid, ewe skielik raak jy so moeg dat jy nie jou oë kan oophou nie. Of jou gedagtes is net oral. Jy kan een boek sit en lees tot watter tyd in die aand, maar sodra jy die Bybel vat, dan ewe skielik is daar hier die moegheid, of jou gedagtes is hier en jou gedagtes is daar. Die oomblik wanneer jy bezig raak met die dinge van die Here, dan rebelleer jou vleesmens, en hy wil hom nie onderwerp aan die dinge van die Here nie. Hy wil nie submit nie, want hy is in beheer. Op daardie stadium is hy in beheer. En nou is dit hier waar die dinge interessant raak, want nou sê die woord van Here ook, dat as ons deur die gees van God die werke van die vlees doodmaak. Nou moet ons besef dat, soos wat daar twee hoofdinge in my eie lewe is, wat dan een rol speel in my geestelike lewe, my geestmens en my vleesmens, is daar twee groot faktore wat een rol speel. Daar is die Here, ons God, ons heiland, die geestelike positieve kant in ons leven, en dan is daar die vijand, die duivel, wat ook een rol speel. Nou, die vijand weet dat hy deur die begeerlikhede van die vlees my geestmens kan bestuur. So as my vleesmens sterker is as my geestmens, het ek moeilikheid. Want die duivel werk altyd van buiten af binne toe. As hy deur my emoties, deur my vleesmens, deur my begeerlikhede kan beheer uitoefen oor my lewe, word my geestmens basies 'n slaaf van die begeerlikhede van die vlees. My geestmens wil graag, maar die vleesmens is sterker as die geestmens op daardie stadium, en daarom doen ek alles wat die vleesmens wil. Ek doen al die begeerlikhede van die vleesmens. En so die vijand werk van buiten af binne toe om besit te neem, op bestuurderskap te vat, en hy bestuur dan die begeerlikhede van die vlees, en my geestmens word 'n slaaf van dit wat die vlees wil doen. Ek word bestuur sonder dat ek dit weet, deur die vijand, deur die begeerlikhede van die vlees, om die begeerlikhede van die vlees te volbring, en op die einde van die dag kos dit my die ewige lewe. Maar nou moet ons ook dat besef dat God het geweet dat hier die stryd daar in my wese is, en God het voorsiening gemaak, en hy het vir ons die Heilige Gees van God in ons lewe gegee, en God werk weer van binne af buite toe. So die vijand werk van buiten af binne toe, as hy deur my vlees my geestmens kan beheer, God werk weer van binne af, kom gee vir my geestmens ondersteuning, deur dat hy sy Heilige Gees binne in my lewe kom deponeer, sodat ek deur die Gees van God beheer kan vat oor die vlees, en as my geestmens sterker word as my vleesmens, het die vijand minder vashou en minder beheer oor my lewe. Nou gebeur dit so dat
selfs nadat ek as kind van die Here my hart vir die Here gegee het en ek die Heilige Gees van die Here ontvang het, ek nog steeds hierdie strijd het, want ons is nog altijd in hierdie lichaam, en daarom sê die woord van Here, ons moet nie voorsiening maak vir hierdie dinge wat die, nie, hoekom moet gaan dit, dat ek nie moet voorsiening maak nie, want die vijand wil my en jou in slavernij bring. Daarom sê vir ons, ons het nie hierdie, julle het nie ontvang gees van slavernij om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van die aanneming tot kinders, deur wie ons roep, Vader, die vijand wil jou en my een slaaf maak. Nie die vleiskas nie, my gees mens, jy is een gees, die vijand wil jou in slavernij bring, dier begeerlikhede, en op die einde van die dag, en dis hoekom aantrein al hier die begeerlikhede van die vlees, verslavings genoem word. Pornografie is een verslaving. Meeste van die sondes word gekoppel aan verslavings. Dit is dinge waarmee ek nie kan sonder klaarkom nie. En het is interessant dat die woord selfs van brasserij praat. Brasserij, wat is brasserij? Ooreet. Ek het lang al genoeg geëet, maar ek is verslaaf aan eet. Ek hou van kos en jy ooreet jou, en ooreet is eintlik 'n sonde. Sê die woord van die Here vir ons, ja, en mag hierdie nou een les wees vir al die heiliges, wat al die ouwens wat rook so oor die vinger, ja, jy mag nie rook nie, mag jy dit nie, maar jy ooreet jouself, weet, en dit is net soveel so, prys die Here, kom ons gaan maar nou nie daai richting in nie. Maar, ek wil vanmorgen vir jou sê, dat ons moet dit besef, dat ek is 'n vlees, en ek het een vlees en ek het een gees, wat wie ek is, en dan is daar die gees van God in my leven, en dan is daar die duivel daar buiten wat een rol speel in hierdie dinge. Maar hoe kom ek dan as kind van die Here op een plek waar my geesmens sterker word as my vleesmens? Hoe kom ek op een plek waar ek kan beheer uitoefen, waar my geesmens bestuurderskap terugvat van my lewe. En as ek praat van bestuurderskap, praat ek, God bly die hoofeen wat bestuur, maar ek praat daarvan van my eie wese, my eie menswees, waarin die gees sterker word, my geesmens weer autoriteit neem van die drie eenheid waaruit ek bestaan, en ek nie deur my emoties of deur my vlees gelei word nie, maar waar my gees sterker is as my vlees, en my gees om gesubmit het aan die Heilige Gees van God in my, en ek totaal deur die gees van God, deur my geesmens, beheer gevat het oor die werke van die vlees. En ek wil vanmorgen vir jy sê, dit hier maak ons as kinders van Here, so ek gaan praat nou glad nie oor sondaars nie, ek praat vanmorgen met kinders van die Here wat sukkel met klein goeikies, en jy sukkel met jou emeer, jy sukkel om met biddeloosheid, jy sukkel met daai, jy sukkel met hierdie goeders, jy kry net die oorwinning in sekere aspekte nie, so ek gaan nie vanmorgen ingaan op alles wat sonde is en wat nie sonde is nie. Jy behoort te weet wat God van jou verwag teen hierdie tyd as kind van die Here. Ek praat vanmorgen absoluut oor dinge waarin ek sukkel om in oorwinning te kry in my eie lewe, met depressie, met negativiteit, met ongelukkigheid, met goeders waar die vijand beheer het oor my emoties, oor my vleesmens, en ek kry net nie hierdie goeders afgeskit nie, maak net die saak hoe hard ek bid nie, en die Here het my op 'n stadium, so baie jare, een paar jare terug, het, toe ek nog jonk in die bediening gekom het, het ek baie met my emeer gesukkel. Man, ek was een emeerige kaland gewees, ek was regtig, dit lyk miskien nie nou so nie, maar ek was net so, was ek op my perkie, en ek het kwaad geraak, buiten my sinne, ek het dinge gedoen, en dan achterna as jy ou afkoel, dan besef jy, wat het ek nou aangevang, en ek het begin bid, en vir die Here gevra, Here, U moet my help verskoon,
Here, U moet my help. Ek wil nie meer kwaad word nie. Ek sukkel om met hierdie woede en op hierdie stadium veroorsaak hierdie woede vir my moeilikheid. Op hierdie stadium veroorsaak hierdie emosie of hierdie ding. En as ons dan en dan kom ek en ek bid Sondag en ek kniel Sondag uit en ek roep na die Here en ek sê Here, ek wil nie meer kwaad word nie. Here, ek wil nie meer met my U meer sukkel nie. Here, ek vra vergifnis en ek vra Here, help my. En dan maandag gaan ek werk toe en dan het ek hierdie gedagte in my, vandag gaan ek nie kwaad word nie. Vandag gaan ek nie kwaad word nie. Vandag gaan ek die Here dien. Ek gaan die Here behaag. Ek gaan nie vandag kwaad word nie. Hier teen 9:10 het 'n ou voor jou ingery uit sy beertyd en hy het jou nog mislik uitgekyk asof dit jou skuld is en dan kook die bloed. Dan nou raak die emosies en jy's omgekrap en in die hitte van die oomblik verloor jy jou meer en dan voel jy ag Here, ek voel nou so sleg. Here, ek het dan so mooi gevra, ek wil nie kwaad word nie. Here, ek het U so mooi gevra. Here, my hart, my bedoeling was so opreg. Here, nou het ek weer gaan kwaad word en nou het ek iets gesê wat ek nie moes gesê het nie, of ek het iets gedink wat ek nie moes dink nie. En so het dit gegaan, Sondag vir Sondag, heilig voor die Here oor my ou en meer en dan maandag ry ek en dan sê hierdie gedagtes, ek gaan nie kwaad word nie. Ek gaan nie kwaad word. Ek wil die Here dien. Ek die fokus op ek. Fokus op die vlees. Die vroeg fokus op my probleem. En ek begin met die Here praat en sê, Here, ek verstaan net nie. Ek wil nie kwaad word nie. Ek wil nie. Here, wat moet ek doen om nie kwaad te word nie? En die Here breek vir my hier die twee gedeeltes ook van Romeine, waar die vlees teen die gees is en die gees teen die vlees, en as jy het hier die gees, en ek weet ek het die gees van die Here, Here, en ek vra die Heilige Gees, Here, ek wil nie kwaad word nie, ek wil nie kwaad word nie. En die Here maak vir my hierdie Galasiërs oop, waar hy praat van die werke van die vlees. Nou, obviously is kwaad word een van die werke van die vlees, want hy praat daar van woede, van toornigheid en vijandskap en al hierdie goeders. En ek besef, Here, ek het te doen hier met die werke van die vlees. Wat, en die Here vraag my, Janko, wat het jy nodig om nie kwaad te word nie? Wat het jy nodig? Ja, ek sê, Here, ek het jy nodig. Here sê, nee, wat het jy nodig? Lees, wat sê die woord van Here? Hy sê, maar, onthou nou het hy gesê, wandel deur die gees, dan sal julle nooit die begeerlikhede van die vlees volbring nie. So, wandel deur die gees, dan sal ek nie die dinge van die vlees doen nie. Wat doen die gees in my lewe, dat ek nie plek het nie? Want onthou nou, jy kan nie een vrug dra en die ander vrug dra. Jy gaan of die een vrug dra en nie die ander, jy kan nie al twee saam dra nie. Die een kanselleer die ander een uit. As jy kwaad het, gaan jy weet jy het nie self weer. En die Here maak vir my dit oop. Hy sê, gaan kyk na die vrug van die gees. En dan kyk, en die vrug van die gees, sê liefde, blydskap, vrede, langmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. En ek besef, Here, omtrent blydskap, as ek blydskap het, gaan ek seker nie kwaad word nie. As ek vrede het, gaan ek dalk nie kwaad word nie. As ek langmoedigheid het, gaan ek nie kwaad word nie. As ek vriendelikheid het, gaan ek nie kwaad word nie. Maar die meeste wat ek hier uit nodig het, is selfbeheersing. As ek nou my tong kan in toom hou, en die Here maak het vir my oop, hy sê, jy konsentreer op jou probleem, jy konsentreer op wat jy kan doen, jy kan nie sê, ek gaan nie vandag kwaad word nie, want jy konsentreer op jou eie vermoë om nie kwaad te word nie, jy konsentreer op die probleem, en jy konsentreer nie op die
oplossing nie. Jy kyk na wat fout is, en jy kyk nie na, hoe gaan ek dit oplos nie. En die feit dat ek heel tyd gesê het, ek wil nie kwaad word nie, het ek na my eie vermoë gekyk, om nie te probeer kwaad word nie. En ek het nie na die Gees van God toe gegaan, om te sê en besef, dat deur die Gees van God, kan ek hier die ding, waar die vlees mee sikkel, om nie kwaad te, en nou het die vijand geweet, Jakko sikkel met sy emeer, so die vijand het dinge gedoen, en het goed in my leven gesit, en hy toegang gekry tot my leven, hy toegang gekry om verhoudinge te vernietig, hy toegang gekry om mense rondom my seer te maak, hy toegang gekry om my verhouding met God skade te probeer bring, hoekom? Want ek het vir hom 'n toegangspunt gegee in my leven, waar ek bestuur geword het deur die begeerlikhede van hierdie vlees, deur die waarde van hierdie vlees, en ek het gesukkel as kind van die Here om oorwinning te kry oor hierdie dinge, en ek het gebid, sê Here, help my Here, ek wil nie kwaad word nie, ek wil nie kwaad word nie, en die Here leer my, dat ek kan nie myself verander nie, dis net deur die Gees van die Here wat ek verander kan word, dis net deur die Gees van die Here, en ek begin dit besef, en ek besef, Here, maar ek het vrede nodig, ek het liefde nodig, ek het langmoedigheid nodig, ek het selfbeheersing nodig in my leven, sodat ek hierdie waarde van hierdie vlees kan oorwin. En ek begin daar, die Here dit vir my oopmaak, begin ek in stede daarvan om met myself in gesprek te wees en sê, ek gaan nie kwaad word vandag nie, ek gaan nie vandag dit doen nie, ek gaan nie vandag dit doen nie, begin ek met die Heilige Gees in gesprek word, soos wat ek ry, begin ek met die Here te praat en ek sê, Here, leer my langmoedigheid, Here, leer my om hier die vrug te dra van selfbeheersing, Here, leer my, Heilige Gees, leer my om my te vertrou, om langmoedigheid te hê, leer my om hier die vrug te dra van vrede, en van liefde, en van blydskap, en van goedheid, en van getrouheid, en ek begin met die Heilige Gees in gesprek wees, en nou ry Koos voor my in, met wie was ek in gesprek, terwyl ek ry, terwyl die vyand vir Koos gestuur het, om voor my in te ry, en op die oomblik waar ek ander keer dan sou kwaad wees, want ek het ander kere op my vermoë geconcentreer om te oorwin. Nou sit ek met die Heilige Gees in gesprek, en die oomblik nou kom hier die vleesmens, ek het God Koos nou weer voor jou ingeruid vannacht, maar nou is ek besig om met die Heilige Gees te praat, en nie besig om op myself te concentreer, om nie kwaad te word nie, en ek besig, ek sê Heilige Gees, leer my selfbeheersing, en op daar die oomblik toe dit gebeur, met wie was ek in gesprek? Met die Heilige Gees. Waarvoor was ek in gesprek? Oor my oplossing. Nie oor my probleem nie. En dit is waar die vijand met ons so woer speel, verskoon my kans in taal, want hy wil hê dat jy op jou probleem moet focus, hy wil hê dat jy moet op jou foute focus, hy wil hê dat jy moet kyk na alles wat jy nog nie bereik het nie, en jy sukkel om te oorwin, en God wil vanmôre jou help, dat jy jou oë skuif van jouself af na die oplossing van jou probleem toe, en dat jy vanmôre besef, jy kan strewe na heilig maak, maar is net God wat jou kan heilig maak, jy kan strewe na regverdigheid, maar is net God wat jou regverdig maak, jy kan strewe daarna om nie hierdie goedes te doen nie, maar dis net deur die Gees van die Here wat ons die werke van die vlees kan doodmaak, dis net deur die Gees van die God, jy kan nie jouself verander nie, jy kan maar net kom, hy sê nader tot my en ek sal tot jou nader, jy kan maar net kom submit en sê en erken, Here, ek het 'n probleem met dit, ek het 'n probleem met dat, maar ek besef dat my antwoord van hierdie probleem lê by die Here. En as jy vanmôre kan besef dat identifiseer dit waarmee jy sukkel in jou vlees, mens. Identifiseer dit. En dan moet jy besef dat as jou vlees, mens, nog in beheer is, dat die vijand toegang het om jou te beheer in sekere situasies, en elke keer wanneer jy val, elke keer as ek kwaad geword het,
Dan voel ik zo slecht teenoor die Here dat ik niet eens vanavond reg wil gaan bid nie. Dan vat het my 2-3 aande voordat ik weer naar die Here toe kom en dan het ek hierdie verlore seun mentaliteit. Ach Here, ek is nie waardig om my kind genoemd te word nie. Ach Here, ek het nou alweer gefaal en dit is hierdie ding bly net oor week vir week en week vir week en ek het hierdie begeerte om vir die Here te werk en ek het hierdie begeerte en dan het ek hierdie ding in my vlees mee wat keer, dat ek in die volheid van die Here, want ek het altyd hierdie aanklag, die aanklaar van die broeder, sê, jy kan nie nou die Here gaan loof en prys, die man, jy het gister nog vir Koos gevloek, daar en daar, jy kan nie nou vir mense wil gaan bedien nie, want jy het gister nog daar, so en so te kere gegaan, en die vijand gebruik hierdie goeders, om ons terug te hou, en ons het die vrymoedigheid nie, maar ek wil vanmorgen vir jou sê, kind van die Here, jou antwoord lê daarop, dat jy met die Here begin praat, nie net oor die probleem alleen nie. Ja, ek sê vir die Here, Here, ek sukkel met my emmer, ek sukkel met dit. Here, wat het ek nodig, sodat ek oor dit oorwin? Ek het die Here nodig, maar God het spesifieke goeders in plek geneem. En dan kan ek begin bid en sê, Here, leer my. Leer my om hierdie vrug te dra. Ja, want as ek konsentreer om hierdie vrug te dra, het ek nie tyd om plek te geef vir die dinge van die vlees nie. Wanneer ek meer, hoe meer vrug ek dra vir die Here, dan is daar nie, daar kan nie bitter en soet water loop nie. Ek kan nie selfbeheersing hê en kwaad word op dieselfde tyd nie. Ek kan nie vriendelijkheid hê en nors wees op dieselfde tyd nie. Verstaan dit vanmôre. Ek kan nie al twee gelyk hê nie. Dit is of die een of die ander een. En ek wil vanmôre vir jou sê, kind van die Here, dit is eintlik so eenvoudig dat ons die fokus skuif van die probleem af na die oplossing toe. Ja, ons gaan na die oplosser toe. Sê, ach Here, help my, ek wil nie kwaad word nie. Ach Here, help my. En dan gaan ek terug en ek probeer myself te verander. En jy sal dit nooit reg kry nie. Jy gaan dalk 'n week goed doen en dan sê net weer terug waar jy was. Maar wanneer jy begin leer om vrug te dra, en hoe meer vrug jy dra, hoe meer gaan jy vrug dra, en hoe meer jy op die Here vertrou, om jou te vorm en jou te maak, want jou konsentrasie, jou fokus, is nie op jou probleem nie, en ek sê nie, jy ontken jou probleem nie, jy sien wat is fout, en jy gaan na die oplossing toe, en nou begin jy Here te vra, Here help my om hierdie vrug te dra, Here help my, en ek wil vanmorgen vir jou sê, hoe meer jy kyk na die oplossing, hoe meer word jou gedagtes gefokus op die oplossing, hoe meer word jou mens wees ingegaan, gestel. En dit is precies hier waarin ek dan, hoe meer ek dan my bezig hou met die dinge van die Here. Van die ander weg lyk reg, Here, ek wil nie kwaad word nie, ek wil nie, dit is goed, maar ek hou my bezig met die vleesmens. Ek hou my bezig met my probleem. Ek hou my bezig en ek probeer hierdie probleem verander. Jy kan alleenlik die werke van die vlees doodmaak deur die gees van God wat in jou is. Daar is geen ander manier om die werke van die vlees te oorwin nie, behalwe deur die gees van God. God het dit geweet, daarom het hy vir ons dit gesê, want sonder die gees van God, kom daai skrifie, die dinge wat ek wil doen, doen ek nie, en die goed wat ek nie wil doen nie, die doen ek. Dis sonder die hulp van die Heilige Gees, maar wanneer die gees van God kom, dan sê hy dat hy wat Christus uit die dood uit opgewek het, sal ook julle sterflike lichame lewendig maak deur hom wat Jesus uit die dood uit opgewek het. Halleluja, kind van die Here, God het ons nie geroep tot slavernij, so dat die vijand ons heel dag bestuur deur hierdie vleeskas nie. God het vir ons geroep om meer as oorwinnaars te wees deur die begeerlike veer, oor die begeerlikhede van die vlees, want as my vleesmens sterker is, dan het die vijand toegang tot my lewe, hy bestuur my, en my geestmens word 'n slaaf. Moet nie vanmôre 'n slaaf word van die vleesmens en van die vijand nie, maar jy is dier gekoop deur die kostbare bloed van die lam. Fokus vanmôre op dit wat God in jou lewe wil doen. Hy wat in jou is, is sterker as enige ding wat die vijand oor jou lewe kan bring, maar jou fokus
moet vanmorgen veranderen. En jou gebed moet verander. Ach nie, ach Heere, help my. Ach, die God het klaar alles vir jou gedoen, zodat jy gehelp kan word. Die Heere wil nie hê dat jy dier die vlees bestuur word nie. God het klaar alles in plek gestuur. Daarom het hy sy Heilige Gees in ons leven uitgestort en vir ons alles, al die toegang van die hemele gegee, zodat ons die troonkamers van die hemele kan ingaan as bloedgewaste, geestgevulde kennis van die Heere. Moet nie laat die vijand vanmorgen vir jou sê, jy gaan nooit oorwinning kry nie, jy gaan nooit verlossing kry nie, jy gaan nie loskom van dwelms nie. Moet nie laat die vijand vanmorgen vir jou sê, jy gaan nie kan breek met pornografie nie. Moet nie laat die vijand vanmorgen vir jou sê, jy gaan nie oorwinning kry oor wat ook al nie. As die Gees van God, wat Jesus uit die dood uit opgewek is, in jou woon, en net een demoniese mag kon die Gees van God keer, toe hy Jesus uit die dood uit opgewek het nie, hoe kan hier die Gees van God dan in my wees en die demoniese magte het beheer? Dit kan nie so wees nie, want hy wat in my is, is sterker as enige drang van die vijand oor my lichaam kan bring, is sterker as enige invloed, is sterker as enige familie vloek of bloedlijn vloek. Daar is geen ding wat die vijand kan bring nie, want hier die woord sê, as die Seun van God jou vry gemaakt het, sal jy waarlik vry wees. Halleluja! Kind van die Heere, ek wil het vanmorgen noem, daar is soveel mense wat hulle harte vir die Heere gegee het, en ek weet daar is goeder soos bloedlijnvloeke, en ek weet daar is goeder soos familievloeke, en ek weet daar is hierdie goeders, my ma, sy oom, het sy eie lewe geneem, en daai tannie het haar eie lewe geneem, op daardie ouderdom, en ek raak nou amper ook op daardie ouderdom, en nou sit bang, of wat ook al, kind van die Heere, luister mooi, God het iets ingestel, namelijk wedergebore. Luister vir my baie mooi. God doen nie halwe werk nie. As ek die ou mens afgesterf het, as ek die ou mens begrawe het, saam met Jesus Christus deur die doop, en ek as 'n nuwe skepsel saam met Jesus Christus opgestaan het, ek is wedergebore, ek het van niets af oorgebore, beteken dit dat alles wat gekoppel was aan die ou mens, elke bloedlijn vloek, elke siekte van die ou mens, elke ding wat met die ou mens te doen is, is begrawe en is geestelik gekanseleer, is geestelik verbied, is begrawe. Daar was 'n begrafnis gewees van alles met die ou mens, en God het jou gewederbore, jy is gewederbaar, jy is soos 'n nuwe babiekie sonder enige goeders. God het jou absoluut niet gemaakt, en uit jou bloedlijn kom verander, want jy is nou 'n koningskind, jou bloedlijn is verander, want karabasita yenda labakusha yanda, geen bloedlijn vloek kan oorgaan, wanneer jy gewas is deur die bloed van die lam nie, want dit wat deur jou are vloei, is die kloorkoningsbloed van die ewigheid. Halleluja, kind van die Heere, hou op glo, maar dis omdat ons krag sit in negatiewe goed, en ons hier die snaar glo, want dit wat jy vrees sal oor jou kom, dit wat jy jou mind opsit, gaan gee jy die vijand toestemming. En as jy toestemming gee om deur die vlees en sy vrese bestuur te word, dan het die vijand toegang om sekere dinge in jou lewe te kom plaas. Ek wil vanmorgen vir jou sê, kind van Here, jy is 'n wedergebore, bloedgewaste, geesgevulde, luister daarna, wedergebore, niet gemaakt, splinter nuwe babiekie, sonder enige, jou DNA het kom verander, jou bloedlijn het verander, jy is nou 'n koningskind, jou bloedlijn kom van die konings af, jou bloedlijn kom van die God van die hemel af. Jy is 'n gebore
wedergebore, niet gemaakte, ou mens afgesterwe, kind van die Here, wedergebore, bloedgewaste, geen ding van die ou mens kom oor nie, ek het julle sondes en julle ongeregtighede vergewe, ek maak jou so nuut, so skoon, so wit, so was jou so wit soos wol, ek vat julle oortredinge, ek gooi dit so diep in die diepte van die see, so ver soos die ooste van die weste, en God wat God is self ding nooit weer daaraan nie, dit is afhandel, dit is voorbij, geen vloek nie, as die Seun van God jou vry gemaakt het, is jy waarlik vry, daar is nie 'n gaping vir die enige demoniese vloeke wat kan deurkom nie, alles wat jy na die tyd doen, kan deure oopmaak, maar wanneer jy geen deure oopmaak na die tyd nie, dan is dit 'n ander saak, dit, jy kan afvallig raak na die tyd, jy kan ongehoorsam raak na die tyd, maar wanneer jy gehoorsam was van wedergeboorte af, tot nou toe wil ek vir jou sê, geen ding van die ou mens kan deurkom nie, want die ou mens is begrawe. Wedergebore, bloedgewaste, gees gevulde kind van die Allerhoogste. Kind van die Here, die vijand speel met jou deur die begeerlikhede van jou vlees, deur die swakhede van die vlees. Jy sukkel om oorwinning te kry omdat jou fokus is op die vlees. En dit wat jy nie wil hê die vlees moet doen nie. In steede daarvan dat jou fokus is op die gees, en dit wat die gees wil hê jy moet doen. En wanneer jy fokus op die gees, het jy nie tyd vir die vlees nie. En wanneer jy fokus op die vlees, al is jou bedoeling hoe mooi, ek wil nie verkeerde goeders doen nie. Ek wil nie dit doen nie en ek fokus op myself. En jou fokus is nie op die eiland nie, gaan die vijand weet, dat jy op jou eie vermoë probeer om dinge te verander. En ek wil vanmorgen vir jou sê, dat die Here wil vir jou iets doen vanmorgen, en jy moet net 'n klein mindset verander, om van die probleem af na die oplossing toe te gaan, van dit waarmee jy sukkel, te gaan kyk wat is die oplossing, en jy begin die oplossing te bid en nie die probleem te bid nie. Jy begin die antwoord te bid en nie die fout te bid nie. Jy begin die antwoord te manifesteer. Jy gaan nie loop en rond sê, ek gaan nie kwaad word nie. Ek het selfbeheersing, ek het selfbeheersing, deur die Gees van God, ek het vrede, ek het langmoedigheid, ek het goedheid, ek het vriendelijkheid, halleluja, loof die naam van Here. Hoe kan ek sê ek het dit, want ek het die Gees van God, een levenmakende Gees wat in my is, en ek submit aan die Heilige Gees, ek het hier die dinge, ek het oorwinning, ek het dit, ja ek het gesukkel met dit, maar dit is nie meer deel van wie ek is nie, want ek die ou mens, sy begeerlikhede maak ek geen voorsorg nie, maar ek maak voorsiening vir die Gees van God in my lewe, om my te kom leer, om my te kom lei, om my te kom help, om vrug te dra, nie my vrug nie, die vrug van die Heilige Gees. En ek bid vanmorgen werklik dat die Gees van die Here vanmorgen vir jou hierdie woord sal oopbreek in hierdie week. En dit is net so kort ook waaroor vas eintlik gaan. Mens kan En vas is 'n onderwerp op sy eie, maar mens kan vir baie redes vas, en daar is baie verskillende types van vas. Ek kan vas vir geestelike oorwinning, kan vas vir iemand wat siek is, ek kan vas vir wat ook al, finansiële deurbrake of wat ook al. Maar die kern wat vas doen, is juist hierdie, is dat die wil van die vlees afgebreek word met, wat wanneer die vleiskas wil nou eet, en jou geesmens sê vir hom, jy gaan nie nou eet nie. So die wil van die vlees word afgebreek met vas, sodat hy nie so baie invloed het op my geesmens nie. En wanneer ek dan deur vas die wil van die vlees afbreek, kom ek geestelik op 'n plek waar ek nou langer kan bid, want nou word die liggaam nie, hy sê nie nou meer vir my, luister na 10 minute, jy gaan nie verder bid nie, want jy is nou moeg nie.
Die wil van die vlees wordt met vas afgebreek, zodat so mijn geestmens weer in beheer kan komen, in bestuur kan worden van mijn leven. En daarmee saam submit aan die Heilige Geest van God, wat ultimately mij lei in alles en door alles. En nou kan ik, in stede van 5 minuten na 3 dagen vas, kan ik nou al 1/2 uur bid en ik ga hemelse plekken in. Hoekom gaan ik hemelse plekken in? Want die vleesmens is niet nou daar om in te mengen. Nie, hy word, sy wil word afgebreek met vas, en daarom kom ik dan geestelijk in oorwinning, ek kom geestelijk in plekke in, ek kan bid op maniere wat ik niet voorheen kan bid nie, ek kan dinge sien uit die woord uit wat ik niet voorheen kon gesien het nie, want die vleesmens wil niet al eeuwig inmeng nie, so vas in sy kern, wat vas doen, is breek die wil van die vlees af, zodat ik weer dier die geestmens in mijn leven weer een bestuur word en nie een slaaf word van wat die vleeskas wil heen nie. En ek bid vanmorgen dat, as ek sê nou nie, jy moet gaan vas om hier die oorwinning te, ek wil dit net oopbreek, dat vas deel is van die kern daarvan, is om die wil van die vlees af te breek. En daarmee sam sê ek, daar is baie dinge waarvoor ou vas. En ek sê ook baie belangrik, moet nooit vas as die Heere nie vir jou sê om te vas nie. Die Heere gaan ook nie wil hê, as jou gezondheid dit nie toelaat, dat jy nou vir 2 weke lang gaan vas en dan in die hospitaal beland nie. God kan niks doen daarmee uit jou siekte uit nie. God word nie verheerlik deur die siekte nie. Doen wat die Heere op jou hart lê, maar die kern vanmorgen is dat God wil hê dat jy moet fokus skuif. Fokus skuif, jy kan nie die werke van die vlees afbreek sonder die Heilige Geest van God. Jy kan het nie oorwin nie. Ek kan submit, ek kan kom en sê, Here, I surrender om. Maar met die wete dat surrender beteken, ek gee oor aan die Geest van God. Ek bid vanmorgen werkelijk dat die Here, en hierdie gedagte is eintlik baie groter as wat ek vanmorgen kon spreek, maar ek kan u lang bezig hou met die woord van die Here. En ons kan nou nog op verschillende dele gaan. Ek wil nie vanmorgen oor sonde gepraat het nie, maar oor die kern van die geest en die vlees. En hoe kom ons baie keer sukkel om geestelike oorwinninge te kry, omdat daar aspekte is in my vleesmens. En hierdie goeders gaan meer as net kwaad word. Dit gaan oor gedagtes, hoe ek myself sien, hoe die vijand recht kry, dat ek negatief na myself kyk, en vir myself sê, jy sal nooit oorwin nie. Jy beteken niks vir die Here nie. Jy beteken niks vir die koninkryk nie. En die vijand jou altyd op 'n plek kom, en nou hou jy jou bezig met vleeslike gedagtes, en nie geestelike gedagtes nie. En jy sien jouself en jou bediening, ja, ek beteken ook niks vir die Here nie, ek gaan nergens niks vir die Here kan doen nie, ek gaan nergens iets vir die Here kan beteken nie, ek is soveel foute en ek is soveel vleeslike gedagtes. Geestelike gedagtes, nou die aanklaar, die woord van die Here sê, die aanklaar van die broeders is die duivel, wil ons aanklaar dag en nacht, die mense moordenaar, die leenaar, vader van die leens van die begin af. Want daar is een groot verskil tussen die oortuiging van die Heilige Geest en die aanklag van die duivel. Die Heilige Geest kom ons te oortuig, ek weet wat is fout. Die aanklag vat ons altyd ons vrymoedigheid weg om na die Here toe te gaan. Ja, hoe kan ek nou na die Here toe gaan? Hoe kan ek nou gaan bid? Hoe kan ek nou dit gaan doen, want ek het hierdie foute? Jong, hoe kan jy nou jou hande opsteek? Hoe kan jy nou die Here loof en prys? Hoe pastoor, die Heilige Geest kla my aan? Nee, nonsens. Nie die Heilige Geest nie, is die duivel wat jou vrymoedigheid vat om na God toe te gaan. Die Geest van God sal jou nooit wegvat van die enigste een wat jou kan help nie. Die Heilige Geest sal jou oortuig van die probleem saam met, kom na my toe, ek wil jou help. Die vijand sal altyd vir jou sê, dis jou probleem, hoe kan jy? Dis jou probleem, hoe kan jy nou na die Here toe? Dis jou probleem, hoe wil jy nou vir daai ene gaan bid? Terwyl jy, hoe kan jy nou, die vijand gaan jou altyd wil weghou van dit wat God wil hê jy moet doen, of weghou van gebed af met 'n skuldgevoel, weghou om die Here te loof en prys, omdat hy jou bewus maak van jou omstandighede,
terwijl die Heilige Geest jou bewust maakt van jou afhankelijkheid van die Heere, deurdat hy vir jou sê, luister, hierdie dinge is nie reg in jou leven nie, maar kom ek help jou. So, daar is een dun lijn waar die vijand weer eens jou focus stel op jou vleesmens en hoe min waard jy is vir die koninkryk en jy dan op die einde van die dag niks beteken vir die koninkryk nie. Waar die Geest van God dit aan jou openbaar, hoe nodig jy die Heere het. En jy dit besef dat sy Heere ek het, die Heere nodig, ek kom na die Heere toe. Ek hoop die Heere het vanmorgen vir jou iets oopgemaak uit die woord uit, en ek glo vanmorgen dat jy vanmorgen van vandag af een oorwinningslewe gaan lei na die vijand vanmorgen. Ek dink die vijand hou dan van dit, ons vanmorgen oor die onderwerp praat nie. En as jy meer oor die wil weet, of soos ek gesê het, as jy van die skrifte wil weet, of wat ook al, WhatsApp my na hierdie woord, ek stuur dit vir jou met liefde aan, en mag jy hierdie week, een week van geestelike vrug, soos nog nooit van tevore nie. Mag jy in hierdie week een gesprek wees met die Heilige Gees, oor alles wat jy wil verander in jou leven, en mag jy verbaas staan in hierdie week, hoe die Gees van God jou gaan help, om vrug te dra, en terwyl jy geestelike vrug dra, jy sien die dinge waarmee jy in die vlees geworstel het, sommer wegkwyn deur die krag van God wat in jou leven is. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, dankie vir hierdie woord vanmôre. Vader, ek bid dat daar geen leen of geen onwaarheid in hierdie woord sal wees nie, en dat die Heere die krag van hierdie woord, die diepte van dit wat u rarig wel gesê het vanmorgen sal deurbring deur die Heilige Geest en dat dit vanmorgen leven sal verander, dat dit vanmorgen mense se harte sal verander, dat dit vanmorgen mense se wese gaan verander om net nader aan die Here te kom, om dinge te doen wat hulle nooit voorheen gedoen het nie, en nieuwe hoogtes en nieuwe dieptes in die Here te sal bereik. Heer, ek bid vir die kracht en die salving op hierdie woord, Heilige Geest, ek bid dat u dit krachtig sal maak, en dat u hierdie woord sal versprei soos wat u dit goed dink, en ek eer u daarvoor, Here. Dankie vir oorwinning in elke kind van die Here vanmorgen. Dankie vir deurbrake, en dankie dat die vashou van die vijand op mense se lewens vanmorgen verbreek word, finaal in Jesus naam. Amen. Loof die naam van die Here. God bless you, God loves you, en hou vas, soon and very soon, we are going to see our King. Glory, we bly,